Ons is hier by Laerskool Wesbank in Oudtshoorn. Ons is al so 100 jaar oud en ek dink vir die laaste 20 of 30 jaar probeer hulle al om informatietechnologie in die skool te implementeer. Maar dit het al bietjie verouderd geraak en nou met die nuwe tegnologie kan mense dit nou weer bietjie van daar vorentoe vat en ons is so plus minus 700 kinders in skool. Ons bring kinders van reg oor die groter Oudtshoorn gemeenskap kom na ons toe. Ons het busdienste wat kinders bring wat die hele dorp wil ek amper sê so bietjie akkommodeer. Ons het kinders van koshuise af wat die hele Weskaap volstrek. Net baie dankie sê vir Vodacom. Dit maak hierdie nuwe tegnologie maak dit werklik maklik om in die skole te gebruik. En ja, die feit dat dit mobile is, dat dit heeltemal rondgedra kan word, is werklik 'n groot geskenk en dit is nie altyd maklik om hierdie op 'n skool se eie begroting self in die hande te kry nie. So baie dankie aan Vodacom. My naam is Janke van Eck. Ons is nou in Laerskool Wesbank hier en ek hou baie daarvan om op die tablets te werk of op die laptops te werk want dit gee vir my meer ondervinding oor wat soos want die wêreld gaan nou in tegnologie in en dit is wat gaan gebeur en ek wil net baie dankie sê vir hoekom wat vandag hier is wat vir ons die laptops moontlik gemaak het. Ek hou baie daarvan om met Vodacom se tablets en laptops te werk omdat die opvangs op die tablets baie goed is. En ek hou ook daarvan om in Engels met dit te werk want die Engels manier verduidelik altyd die goed baie goed en as ons klaar is kan ons altyd iets lekkers op die tablets en laptops doen. Ek wil net baie dankie sê aan Vodacom wat hierdie tablets en laptops vir ons gegee het om op te werk. Die tablets en laptops is baie meer lekkerder om op te werk as in die boeke en ja, baie dankie Vodacom.